Vir die musiekleier met fluite, Psalm van Dawid. O Heer, luister na my woorde, let op my versigtiging, gee ag op die stem van my hulpgeroep, my koning en my God, want tot U bid ek. In die môre, Here, sal U my stem hoor. In die môre sal ek dit aan U voorlê en afwag, want U is nie 'n God wat behaag het in goddeloosheid nie. Die kwaaddoener sal by U nie vertoef nie. Die onsinnige sal voor U oë nie stand hou nie. U haat al die werkers van ongeregtigheid. U sal die leuensprekers laat omkom, van die man van bloed en bedrog het die Here afskuw. Maar ek, deur die grootheid van U goedertierenheid, mag ek in U huis ingaan, my buig na U heilige tempel. In U vrees, Here, lei my in U geregtigheid, om my vyande ontwil. Maak U weg voor my reg. Want in hulle mond is niks betroubaars nie, hulle binneste bring onheil, hulle keel is 'n oop graf, hulle maak hul tong glad. Verklaar hulle skuldig, o God, laat hulle val deur hul planne, dryf hulle weg oor die menigte van hul oortredinge. Want hulle is wederstrewig teen U. Maar laat hulle almal bly wees wat by U skuil. Laat hulle vir ewig jubel en beskud U hulle. En laat in U juig die wat U naam liefhet. Want U seën die regverdige, o Here, U omring hom met welbehae soos met 'n schild.